Hierdie boodskap na toe gebring deur Skatte in die Hemel. Gaan sluit graag by ons Facebookgroep aan vandag. Vandag se skriflesing kom uit Deuteronomium 25 verse 14 tot 16. Jy mag nie met inhoudsmate werk, wat nou sis dan so, nou groot dan klein is nie. Jy moet billik en regverdig afweeg en afmeet. Dan sal jy lank leef in die land wat deur die Here jou God aan jou gegee word. Die Here jou God het 'n afskuw van almal wat oneerlik is en ander bedrieg. Vandag se boodskap is getiteld Misdaad en korrupsie. Baie van ons skram weg van die nuusgebeure in die wêreld en ook spesifiek hier in ons land. 'n Mens wil amper nie meer die koerant lees of na die nuusbulletins luister nie, want elke dag is daar net meer en meer berigte oor misdaad en korrupsie. In die eerste plek, moenie moed verloor nie. Oneerlikheid en korrupsie is niks niets nie. In die Ou Testament vind ons talle Bybelgedeeltes waar God sy misnoë met oneerlikheid en korrupsie te kenne gee, terwyl die Spreuke digter sy afkeer van leenaars en skelms duidelik uitspreek. Daar staan in Spreuke 11 verse 1 en dan 3 en 4, die Here het 'n afskuw van 'n skaal wat nie reg weeg nie. Net die regte gewig dra sy goedkeuring weg. Die opregtheid van eerlike mense bepaal hulle koers. Die valsheid van onbetroubaares bring hulle ondergang. Rykdom baat nie wanneer die Here straf nie. Jy sien, die Bybel leer ons verder dat eerlikheid God se seën verdien. En in Spreuke word eerlikheid en die manier waarop jy sake doen gekoppel aan 'n sinvolle lewe. Ek sluit af met Spreuke 11 vers 5. Die gehoorsaamheid van die opregte maak sy pad gelyk. Wie verkeerd doen, kom daardeur tot 'n val. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, help my om vandag in alles wat ek doen eerlik te wees, sodat U naam daardeur verheerlik kan word. Ek bid dit in Jesus naam. Amen. As jy soortgelyke boodskappe wil ontvang maandag tot Vrydag, sluit aan by ons WhatsApp broadcast groep. Stuur net jou nommer na 072 581 2973.